Goeiemôre almal. Dit is weer die begin van 'n nuwe week en ek glo almal is gereed om weer 100% beste te lewer. By Jordania was ons nog altyd baie trots op die hoë akademiese standaard wat gehandhaaf word en ons wil dit graag so hou. Om hierdie rede is ons vol stoom aan die werk in die klasse en is op hierdie stadium mooi op datum. Vir duidelikheid oor die akademiese werk, die volgende. Leerders wat hard werk, behoort nie 'n probleem te hê om hul graad goed te kan slaag nie. Jy moet egter onthou dat alle assesserings steeds vir die jaar afgelê moet word om suksesvol te wees en oorgeplaas te kan word na 'n volgende graad toe. Dit is dus vanselfsprekend dat dit baie belangrik is dat leerders skool getrou sal bywoon. Ek is baie opgewonde om aan te kondig dat ons tans besig is om ons aanlyn akademiese leerprogram uit te brei deur deel te raak van die Wolkskool van Solidariteit. Verwag geskrywe rondom hierdie saak gedurende die week. Die afgelope Vrydag het ons rooi dag gehou. Hierdie komende Vrydag is dit blou dag. Ons beplan 'n hele jaar paar projekte en pretdae om skool vir ons leerders lekker en interessant te maak. Hou gerus die klasgroepe en die Jordaantjie dop vir meer inligting. Onthou asseblief van ons golfdag wat vir 6 November beplan word. Kyk gerus in die Jordaantjie vir meer inligting. Ek hoop van harte dat almal 'n wonderlike week sal hê.